Ons is besig om op te loop na Sondag, Pinkstersdag, die uitstorting van die Heilige Gees, die geboorte van die Nuwe Testamentiese kerk. En hierdie week by Inspireer praat ons oor 'n geesvervulde lewe. Paulus kom en hy skryf Galasiërs 5 vers 22. Hy sê die vrug, die effek van God se Gees in sy mense, in sy volgelinge, is die volgende: liefde, vreugde, vrede, geduld, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid, selfbeheersing. Het is belangrik om vandag te let, is die vrug van die Heilige Gees. Het is nie my en jou vrug nie, het is die vrug van die Gees. Het is God se Gees wat dit veroorsaak, wat my en jou in staat stel. Maar in dit is daar 'n oorgee, 'n surrender aan die koning van alle konings. Mag ons meer as ooit God se Gees toelaat om te vloei in en deur ons lewens, dat hierdie 9 vrugte waarvan die woord praat, duidelik sigbaar sal wees in ons lewens. Want uiteindelik leef ek en jy nie vir onsself nie. 'n Geesvervulde lewe gaan nie oor my en jou nie. Dit gaan daaroor dat Jesus Christus, die koning van die kerk, verheerlik word in en deur ons lewens. Cheers.